Goeienaand en baie welkom by ons aandgesprekke hierdie week. Ons praat verder oor die vervulling met die Heilige Gees. Vanaand gaan dit oor gebed. Verlede week het ons nagedink oor wat dit beteken om met die Gees vervul te wees en ook wat die gevolge daarvan sal wees indien jy met die Gees vervul is. Die logiese volgende vraag is: hoe word ek deur die Gees vervul? Paulus gebruik 'n interessante werkwoordsvorm wanneer hy aan die gelowiges, dus mense wat reeds die Heilige Gees besit het, die opdrag gee om met die Heilige Gees vervul te word in Efesiërs 5 vers 18. Die opdrag tot vervulling is 'n opdrag. Dit is 'n voortdurende opdrag en dit is 'n opdrag in die passiewe vorm. Dis in die passiewe vorm, wat beteken dat dit iets is wat aan jou gedoen moet word. Die feit beklemtoon weer eens dat die vervulling van die Gees net moontlik is vir hulle wat reeds die Gees ontvang het. Net gelowiges wat nuut gemaak is, weergebore is, in wie die Gees woon, kan vervul word met die Heilige Gees. Ek weet dit klink soos 'n klise, maar alles is regtig net uit genade. Ook die vervulling met die Gees is die genade van God. As hy jou nie vervul nie, kan jy nie vervul word nie. Jy kan nie jouself vervul nie. Jy kan die vervulling ook nie loswerk of verdien nie. Jy kan dit slegs maar ontvang. En die wyse waardeur jy dit ontvang, is gebed. In Lukas 11 vers 9 tot 13 lees ons: Ek sê vir julle, vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Want elkeen wat vra, ontvang, en elkeen wat soek, vind. En vir elkeen wat klop, sal oopgemaak word. Is daar 'n pa onder julle, wat as sy seun vir hom vis vra, vir hom 'n slang sal gee in plaas van vis? Of as hy eier vra, vir hom 'n skorpioen sal gee? As julle wat sleg is, dan weet om vir julle kinders goeie dinge te gee, die Vader in die hemel sal dog baie meer gee. En let veral hierop, hy sal die Heilige Gees gee vir die wat vra. Gebed is dus die eerste wat ons moet doen om vervul te word met die Heilige Gees. Gebed is die leegmaak van jouself, sodat jy vol van die Gees kan word. Gebed is die oopmaak van jouself om te ontvang. Gebed is die kanaal waardeur die genade van die Here, ook sy vervulling met die Gees, in jou invloei. Ons belydenis sluit hierby aan in 'n antwoord op 'n vraag waarom ons as gelowiges moet bid. Dis omdat gebed die vernaamste deel van ons dankbaarheid is en omdat God dit van ons eis en omdat God sy genade en Heilige Gees alleen aan hulle wil gee wat hom met hartlike versigtiging sonder ophou daarom bid en daarvoor dank. As ek dus vervul moet word met die Gees, dan bid ek dat die Gees my sal vervul. Ek moet dit elke dag bid, want die opdrag is in die voortdurende tyd geskryf. Dit moet deel van my daaglikse gebed wees. Dit moet deel van my gebed vir spesiale geleenthede wees. Dit moet my gebed vir die prediker wees. Dit moet my gebed vir die gemeente wees. Here, vervul my met u Gees. Goeienaand.